Haha, kom maar mense man, dis Dante weer hier. Maar ek wil maar net vir julle vertel man, iets met gender-based violence. Ons mans moet begin vroumense reg treat man. En ons kan ook nie net die mans bly because vroumense is ook part van die. Maar dis van dan se kant af hoe mooi man. Ek wil maar net vir julle iets klein vertel. Check it. Waarom? Ek weet die warmte begin nie. Ons man se liefde wat vroumense soos infinity. Laat ons maar net bystaan vir justice die wat. Laat ons maar net bystaan vir justice die wat. Die violence en dinge wat vroue omkrap. Die violence en dinge wat vroue omkrap. Weet jy hoe voel het om te drown in jou own thoughts? Weet jy hoe voel het vir 'n vrou man abused te word? Weet jy hoe voel het vir 'n vrou man accused te word? So laat ons hulle maar net bystaan en steek het. Via vertraan en wys dat sy haar bou het. Wys dat sy lief vir haar, wys dat sy haar goud het. Elke dag sy by haar staan, my broer, sy moet nou oppas, joh. Nou dis 'n ander tipe story wat ons saam met deel. Gender-based violence raak 'n handvol en het raak te veel. Nou wanneer gaan ons stop? Nou wanneer gaan ons deel? Die problems raak te veel vir vroumense om daarmee te deel. Check it. Maar ja mense man, as jy van dan se kant af, ek moet net vir julle sê man, van die man se buitekant, die PS probably iets, dit gaan nie help nie man. Ons moet maar net vroumense beter treat van vandag af man. Want ja, is van my kant af.